Môre julle. Welkom by Cross Talk, waar ons voor die kruis gaan staan elke dag. En Maandag wil ek jou kom ground in die woord. Wat sê God se woord? Hoe luister ons na God se woord? Hoe shape, vorm God se woord ons lewens? Gister het ons Pinksterdag herdenk. Op 'n vreemde manier kan mens amper sê dit was die kerk se geboortedag. Want as ons kyk wat op Pinksterdag gebeur, dan word die Heilige Gees uitgestort en die kerk word gebore. Mense word bymekaar gebring. Iets verander in mense se harte wat aan die een kant sê dit is oukei as ons verskillend is, want in verskillende tale hoor ons God se woord. Maar iets verander in 'n hart, in mense se harte wat hulle na mekaar toe bring. En ons moet dit raak sien. Kerk gaan nie oor 'n klomp strukture nie. Kerk gaan nie oor pragtige kathedrale en mooi gebou. Kerk gaan nie eers oor wat ons op Sondag doen nie. Kerk gaan oor hoe ons omgee vir mekaar. Kerk gaan oor hoe ons vir mekaar sorg. En ons het gister iets daarvan in Londen gesien met Matthew se herdenkingsdiens. Hoe ons kon saam huil en saam hartseer wees oor 'n vriend wat ons verloor het. En dis wat kerk is. As ons omgee verloor, as ons mense uitsluit omdat hulle anders is, verloor ons iets van dit wat die Heilige Gees wil kom doen. Verloor ons iets van hoe God sy koninkryk op aarde wil kom bou. Ek hoop dit is waar in jou lewe. Dat jy in hierdie week iets sal ervaar van hoe God jou na mense toe vat. Jou hart en oë oopmaak, hoe die Heilige Gees in jou hart gaan werk. En jy sal begin wegleef van jouself en omgee vir ander. Lekker dag. Mooi loop.